Baie welkom by ons oordeenking. Dit is so lekker om weer met jou te gesels. Ons gesels steeds oor disippelskap tussen sondae. Met ander woorde, elke dag 'n disipel. Ons gaan lees uit Lukas 9 vers 23 tot 25. Toe het hy vir almal gesê: As iemand agter my aan wil kom, moet hy homself verloën. Elke dag sy kruis opneem en my volg. Want elkeen wat sy lewe wil behou, sal dit verloor. Maar elkeen wat sy lewe om my ontwil verloor, sal dit behou. Wat help dit 'n mens as hy die hele wêreld as wins kry, maar homself verloor of te gronde gaan? Jesus se opdrag is dat die disippels elke dag hulle kruis moet opneem. Nie net Sondag nie. Maar weet jy, interessant, in daardie dae het hulle presies geweet wat 'n kruis beteken. 'n Kruis het beteken dood, lyding, smarte. En hulle het besef dat as hulle elke dag hulle kruis moet opneem, dan beteken dit dat hulle elke dag hulle wil moet afsterf en God se wil in hulle lewe moet laat botoon voer. En weet jy, die boodskap het nog nie verander nie. Die boodskap is nog steeds: neem elke dag jou kruis op. Voordat jy jou huis verlaat, daardie besluit: Here, hierdie dag, U wil, soos Jesus dit ook gebid het in Getsemane. En dan laat jy sy wil in jou lewe triomfeer. Kom ons gaan saam bid. Vader, dis nie altyd maklik nie, want ons is so sterk van wil. Ons het so 'n sterk eie ek. Gee ons groot genade, Here, om elke dag ons wil te laat sterf aan die kruis en U wil uit te voer. Ons dank U en ons vra U vir groot genade. Amen. Het was so lekker om met jou te gesels. Oefen dit vandag om sy wil jou wil te maak. Die Here seën vir jou.